Hallo julle. So ek sukkel ook 'n bietjie partymal met my Afrikaans en daarom het SA Ensemble vir my gevra om hulle so 'n bietjie te help. En ek dink julle sal saamstem dat hulle baie goed vorder. Is julle reg? Thank you, maestro. 1 2 3 and Ah, Afrikaans my vrou. Nee, kom ek moeder hoek masjie. Hey, maak dat vol met die selie. En hy sing in die straat, as hy ons kom sien. Hey, kom ek moeder hoek masjie. Jo, jo, jo. Eis, nog een liedjie. Drang koffie en my ta met die ek vra oor die reën en hy sê ja nie en hy drink soet koffie met sy een oog toe en hy praat weer oor die drie van Mannetjies Roux juffrou, wat nou? Kom manne, laat ons vat hom. Phenomenal! Absolutely phenomenal!